Gemeenskapnuus deur Geselsnet Nuus, episode 11. Maggie, ek begin alweer met goeie slegte nuus, want die polisie doen hulle werk. Ja, ons is baie geneig om mos die polisie af te breek. Baie mense sien altyd die slegte. Maar gee die polisie krediet. Ja, hulle sal eerder vinniger gaan sê wat hulle nie gedoen het nie en verkeerd gedoen is wat hulle vir hulle gaan sê soos die dankie. Ongelukkig, dit is waar. Dis wat hoe dinge gebeur. Onlangs nou verlede week het was daar 'n skietery insidente daar in Jouberton. Okay. En dit gaan meer oor die gangsters, Boko Haram en Al-Qaeda. En ek hoor dit in die tyd. Elke nou en dan in mekaar se hare. Nou daar was 'n insident gewees waar die nou weer in mekaar was en die polisie het nou 'n paar manne daar gearresteer. O. En ja, ongelukkig daar was 2 manne doodgeskiet, maar wel gedaan aan die polisie. En tog sit hulle hulle lewe op die spel deur tussen gangsters te kom, né? Exactly. So ja, en hulle werk raak al hoe meer gevaarlik. Rian, ons kan maar dink en sê wat ons wil. Dit bly ongelukkig ondankbare werk. Ja, dan ook nou vir die 5de keer, 5de episode in 'n ry, die polisie Zamazamas gearresteer het. Dit wil gedoen wees. Dit wil reg gedoen wees. Aan die lede daar betrokke. Ja. Dit, maar dis nou alles deel van die operasie. Hy het maar sê die snaakse naam, Vala Umgodi. Ooh. Dis 'n baie spesiale taakmag wat aan mekaar gesit is om hierdie mense te gaan soek en arresteer. Daar is nou net 4 sover ek kan tel wat nou gearresteer is. En hulle verskyn Maandag, die 29ste April. Dit loop nou nie hand aan hand met daai video wat op Facebook rondgegaan het waar hulle wys waar hulle in die Zamazama se gat ingekom het waar die water is nie, nee, want ek het so iets raak gesien, maar ek weet nou nie of nee, ek weet nie of dit dieselfde ding is nie, maar ja, daai is 'n interessante ding gewees. Videoetjie gewees, ja. Dit is hoe hulle daar leef. Ek verstaan nie hoe daai mense dit maak nie. In Ward 25, die ou councillor Tebogo Sepale. Ja. The ANC in the Northwest has expelled its suspended multiple rape-accused Matlosana local municipality Ward 25 councillor. Wow. Maar, julle kan gaan soek na hierdie storie, want dit is 'n baie interessante storie om nou alles te lees waarvan hierdie man nou alles oor aangekla is. Onder andere, dat hy seuns verkrag het. Wat? Minderjarige seuns verkrag het. En nie net dit nie, hy is ook aangekla van moord. En hy het die hele tyd vrygeloop. Nou, hier is my vraag. Hoe het hy in die eerste plek 'n councillor geword? Ja. Check hulle nie hierdie tipe mense se agtergronde nie? Dink jy of het mag na sy kop toe gegaan? O, ek hoor wat jy sê, waantoe hy speel, ek verstaan. Want ek wou sê, dink jy mense kyk regtig, buiten dalk nou die klein besighede wat weet hulle moet nie skade kry nie. Dink jy hulle kyk regtig nog na mense agtergrond in? Dis 'n interessante vraag, ja, want baie van die goed wat hulle eintlik veronderstel is om te doen, is gekompliseerd. Ja. En dan, weet, dan begin hulle dit vermy. Dit is wat ek bedoel, ja. En ek dink so baie mense is hardop, dit gaan nou vreeslik klink, maar so baie mense is hardop vir goedkoop arbeid. Dat hulle glad nie, jy is nie geplan nie, jy stel net aan. Ek onthou my daar, kyk, daar was ge-Facebook wat hulle 20 jaar terug gaan te kyk, hoe het jou Facebook gaan, net om seker te maak, jy nie voor nie. Ja, hulle is baie streng gewees. Daar is blykbaar mense wat gekla het omdat ons te veel kla oor munisipale probleme. En wat vir my hartseer is, dit is gemeenskapsnuus. Dit is. Dit is wat ons betrek en beïnvloed en benader en noem al die bus. Ja. En daar's mense wat gesê, dankie dat julle daaroor praat, want dit is nie iets wat ons raak lees nie. Maar tog is daar mense wat sê, stop. Hulle hou nie daarvan nie. Is genoeg. Ongelukkig, ons moet die nuus, daai tipe goed vir julle bring. Ja. Om rede daar 'n mens kan kla maklik oor die munisipaliteit en allerlei probleme. Maar as jy nie belangstel in die probleme nie, of wat die oorsaak van die probleme is, en moontlike oplossings te soek nie, dan gaan niks gebeur. Dan gaan dit bly waar dit al klaar is. So ek dink jy wat die kyker, sit vir ons in ons comment. Wil julle nog daarvan hoor? Wil julle meer daarvan hoor? Wil julle minder hoor? Ons het gevra, ons wil vir julle nuus bring. Laat weet ons, moet ons die munisipale Nuusprobleme vir julle bring. Ja. Het jy gehoor van ons munisipaliteit wat 'n lekker uitspattige partytjie gaan hou het? Nee, ek weet dat lekker Verlede week. Toi het, maar In Stilfontein. O, daarom vir 'n verandering in Klersdorp nie. Vir 'n verandering in Klersdorp nie, maar hulle het in Stilfontein het die administrasie, die mense in beheer van die munisipaliteit 'n lekker uitspattige partytjie gaan hou omdat die myn 'n mynhoop oorhandig het aan Stilfontein. Jy joke nou. So hulle het 'n rede gesoek net 'n partytjie te hou. Ja, en my probleem hiermee is dat in Stilfontein sit die mense met daai stank. Ja, o genade. Maar in plaas van daai probleem uitsorteer, weet, gebruik daai geld wat hulle vir 'n uitspattige partytjie gebruik dit om die stank uit te sorteer. Ja. En maar nee, dis lekkerder om op 'n partytjie te gaan terwyl ons nie geld het nie. Ek wonder hoe hulle hy stinkreuk partytjie gehou terwyl hulle die duur kos eet. Ja, weet wat? Kan jy imagine, ek kry die mense van Stilfontein so jammer. Ek was al op 'n paar van daai plekke waar daai reuk is absoluut ondraaglik. Maar nie net daar nie. As jy nou inry in Margaretha Prinsloostraat in daar by Rock, wanneer laas jy daar verby gery, daar by Rock Building Supplies, daai area verby? Dit is verskriklik. Is daar 'n verskriklike aaklige reuk. Het ruik soos ou bloed wat die, vir my. Het ruik soos bloed, ou bloed wat die hele tyd afgaan in die pype. Ek wonder of daar nie dalk iets besig is om te ontbind daar in die area. Dis wat ek gedink het. Ek het regtig, want jy weet dit is ook nou nie die beste area in ons dorp nie. So ek het al begin dink lê daar 'n lijk. Ja, en dit is dalk nee regtig, dit is wat deur my gedagtes gegaan het, want hier, och, dit is verskriklik. Ek wil graag 'n bietjie afsluit met goeie nuus vir 'n verandering. Ek het 'n dingetjie raak gelees van Joey van der Walt op Klersdorp, ons stad, en ek sien Klersdorp Community het dit geshare en 'n paar mense het dit geshare, waar hy oor haar wonderlike ervaring. Nou, dit het gebeur daar by die hoek van Leemhuis en Oosthuizenstraat en Meiringspark. Dis weer die bossies het oorgeneem daar. En omdat daar 'n klomp bossies is, het die papiertjies en goeders en het raak gevaarlik ook. Het baie vuil begin raak, ja. En toe het sy gaan hande vat met die sopkombuis wat deur, ek gaan nie die mense se name almal noem nie, ek wil nie graag die mense uitsonder nie, maar is van verskillende organisasies en kerke. Is daar werksoekers, die mense wat altyd daar gaan werk, die werksoekendes. Toe sê sy, kom ons vat hande en doen 'n skoonmaakprojek. Dis 'n baie goeie idee. Maak die sypaadjies skoon, haal die bossies uit ensovoorts. Mense gaan kyk hoe mooi lyk dit daar. Ek gaan 'n paar prente, 'n paar foto's opsit. Dat mense sien hoe mooi lyk dit. En uitstekende inisiatief van Joey van der Walt, en sy wil graag voortgaan met nog van hierdie tipe idees. Alles kos geld. Ja, natuurlik. Al is dit die kleinste hoeveelheid geld. So as julle wil help, jou tyd gee, of dalk wil finansiëel 'n bietjie bydra en help, kontak gerus vir Joey. Ek gaan haar nommer hier op die skerm sit. Dis die dametjie wat ook vir die werkers die sop gee, is ek reg? Ja. O, so dit is, so met ander woorde, die artikel vra, as jy kan, want die mense werk vrywillig, gaan bring vir hulle sop en broodjies. Dit is om dankie te sê. As jy nie kan nie, help finansiëel, want weet dat hulle meer van hierdie mense kan help. Ek hoor. Weet, skep 'n werksgeleentheid. Want nou kan jy vir hulle kos of dalk miskien selfs 'n paar rand gee, dankie sê vir die dag se werk wat hulle. En dit maak ons dorp skoon en dit begin mooi lyk. Ja, en daai dorp het mooi plekkies, maar ongelukkig word dit mooi gehou deur die gemeenskap. Ja, dis hartseer. Die enigste parkies wat nog regtig mooi is, is parkies wat mooi gehou word deur die gemeenskap. Ja. Doringkruin se buurtwag en gemeenskap het bymekaar gekom om 'n parkie daar die speelgoed reg te maak en te verf en so aan. Netjies te maak. As jy nou 'n baie oulike parkie in die middedorp wil sien. In die middedorp? Nie in die middedorp nie, wel. O, ek wou sê. Okay. Is hier in Flamwood. Rarig? Ja, in Horwoodstraat. As jy in Horwoodstraat ry, gaan jy die parkie raak sien. Die gemeenskap het bymekaar gekom en al die apparate is reggemaak, die swings se seats is reggemaak. Dit is oulik. Die mense in die direkte area maak seker dit word gereeld gesny en dat die toerusting geverf is. Ja, nie roes en goed laat die kinders kan seer kry nie. Die wipplanke het nie handles gehad nie, want hulle het afgeroes. En een van die gemeenskaplede het nuwe handles gaan unwild of wat ook al. Ja, Dis oulik. Maar Jan, is daar nog mense wat na die parkie toe gaan? Weet jy, nee, hier is die interessante ding en ek moes eintlik gister gestop het. Ek het my vroutjie gaan haal by die werk en toe ons terugry, toe ons by die parkie verby ry, toe is daar twee families minstens wat in die parkie sit met hulle kinders. Almal so bang om uit te gaan en almal werk so laat en die kinders is voor al hierdie rekenaars en dit is hoekom ons begin verby mekaar lewe. Regtig. So dit sal nice as al die parkies begin so opgefiks word en ons weet ons is veilig genoeg om daar te gaan speel en bietjie te meng. Ek bring ons altyd die lekker nuus, maar nou hierdie week het ek weer twee seer nuuse. Die een is Thys Bosveld Klong. Sanger van formaat. Almal, die wat hom nie ken nie, weet ek nou regtig nou nie waar was hulle in die gate nie, maar dit gaan weer sleg met hom. Hy is in ICU opgeneem gewees. Ons gister nou daai nuus gekry. So weer in ICU. So ons dink aan jou, Thys. Jy was hy's maar, jy gaan nooit dink is dieselfde man nie. Maar ons dink aan jou, Thys, van gesels net af. Hoop ek regtig dat al hierdie eienaars baie vinnig iets van die verlede is. Ek weet sy ma, ek dink tannie Elise. Ja. Sy vat dit swaar. Sy shame, maar sy is 'n tannetjie wat regtig vir haar kind daar is. So Thys, alle sterkte. Die mense gaan begin dink elke week het ek iets na in my hart wat my ek weet, miskien ken ek dalk te veel mense in die dorp, I don't know, maar hierdie is vir my hartseer enetjie. Dit het nou is nou al 'n geruime tydjie wat sy siek was. Ek voel dit is 'n baie groot gees, siel wat sy stem stil geraak het. Dis hoekom hierdie oë so lyk soos dit lyk vandag en ek dalk bietjie down lyk. Like Ourowen Barnard. Sy was 'n baie bekende in ons gemeenskap. Sy was groot in die bikers gemeenskap. Hulle almal het gister, kyk, hulle het my mal gemaak met die telefoon en gevra is okay en so aan. So sy is gister, is haar stem stil. Willem en Shean, ons dink regtig baie aan julle en ons gaan haar mis. Ja. Ons gaan vir Ourowen regtig mis. So kom ons kyk waar is ek. Ek staan 'n kans om by Ouerland die trolley dash te gaan doen. Dit was joh, ek kry heeltemal jammer. Ek moet vir julle as jy nou nog nie gesien het hoe Maggie 'n ding kan share nie. Tot op gesels net hieronder sal julle sien dat Maggie alles geshare het van daai Overland kompetisie. So moenie my 'n werkie gee nie, ek doen dit. Kyk, jy weet self, die meisie, my kleinkind was siek, ek het in die hospitaal gelê en share ek. So moenie my 'n werkie gee nie. I like to do it. So ja. Dit is nou Saterdag. Maak seker jy gaan by 'n biltongrak verby. Ja, dis nie 'n slegte idee nie. Veral ek wat nou so biltong eet. Prys het biltong nou gaan. Jong, ja nee, rarig. So dit is Saterdag, maar hulle beplan 'n lekker groot ding. Blou Klippe gaan daar wees. O, okay. Hulle gaan optree. Hulle gaan kom sing. Dis 'n hele familiedag. Daar gaan springkastele wees. Daar is deur die dag gaan jy ballonne pop en dan wat lekker is en ek gaan nou daaroor praat, daai fonds vir die diere wat hulle die shelter, animal shelter, wat hulle so hard probeer om geldjies vir die diere bymekaar te maak. Hulle verkoop kaartjies, R25 'n kaartjie. Al daai gelde gaan na die diere toe, maar wat lekker is, as jy 'n kaartjie koop, staan jy ook 'n kans vir 'n trolley bash, die 8 dash. Wow. Ja. So daar gaan 3 wees. Hulle die Facebook ene, dan die een wat die meeste gekoop het deur die maand van April en dan nou die kaart, ek meen R25. Ja, jene. En jy kan dalk 1000, 2000 rand kry dit neerslaai. En al daai geld gaan na die diere toe. Ons langs mekaar. Ons kyk wie doen dit die beste, die vinnigste, die eerste. Maar wat lekker is, hulle is baie regverdig. So al die mense wat die kaartjies koop, hulle gaan 'n wiel maak en daar waar daai naam stop, dis die ou wat die Ja, ek moet sê Ouerland doen regtig moeite vir ons gemeenskap en ek admireer julle, kom my hoed vir julle af. Ek wil net sê, as julle nog nie goeie pryse gesien het nie, dan was julle nog nie op Ouerland se Facebook page nie. Hulle pryse, ek wonder partykeer het ek nou reg gesien of het hulle 'n fout gemaak. Rian, daai Meta is 'n nuwe ding in wat mense Meta AI. Ja, die mense hou nie daarvan nie. Ja, niemand hou daarvan. Verduidelik vir hulle hoekom moet hulle. Weet jy wat? Meta AI is tegnologie wat ontwikkel. Ons moet dit aanvaar. Vooruitgang. Dis vooruitgang. En dis soos selfoon in die ou dae. Niemand het gehou daarvan. Jy moet dit aanvaar, dis deel van die lewe. Dit gaan daar wees en dit gaan nie weggaan nie. Ek moet vir jou sê, ek was ook glad nie impressed, maar toe ek jou video gaan kyk het en die mense gaan kyk Rian se video op sy privaat profiel, hy verduidelik baie meer daarvan, baie beter van. Toe kom ek agter, dis eintlik 'n flippend oulike ding hier hè. Ek het 'n Afrikaanse video op Geselsnet wat dit baie opsom en dan het ek 'n Engelse video op YouTube wat baie detail gee. Maar basies is dit soos, kyk, die internet is 'n biblioteek. En die Meta AI is soos jou persoonlike librarian wat weet waarom alles wat in die biblioteek is te gaan soek en op te som en vir jou te gee. So dit maak eintlik jou werk makliker. In plek van wat jy verskillende plekke moes sê 'n taak, jy moet 'n taak doen. Verskillende plekke moes jy nou info gaan kry het en vir jou samestelling gegee het. Doen hy dit klaar vir jou? Kom ons sê jy het 'n chemiese vraag vir 'n skooltaak. En weer wat ook al, ja. Ja. Nou gaan vra jy vir hom die vraag en jy sê vir hom, maak vir my opsomming van hier is die vraag. Die subject nou. Die subject. Die onderwerp. Dan gaan soek hy na verskillende sources en hy gee vir jou 'n opsomming. Die beste van alles van Meta AI ook en van Bing AI, just by the way. Hy gee vir jou dan, jy kan vir hom vra, waar het jy die inligting gekry? O, so En hy sê nog vir waar. die links. Wow. En jy kry jou foto. So jy kan jou hele taakie daar doen en laat uitprint. Dis baie Nou oulik. die oulike ding is, baie mense sukkel baie keer om prentjies te gaan soek of 'n prentjie of 'n idee te kry. Daar het 'n vrou gesê nou die dag, sy wou 'n pers en blou koek gemaak het. O, ek het dit raak gelees. Ja, sy het die inspirasie gehad. Ja, ek het dit raak vra sy vir die ding om vir haar 'n prentjie te maak van 'n blou en pers koek. Perskoek. En die ding maak nou dit. Ek het 'n voorbeeld gebruik van vra vir die AI, imagine a green bird on a tree branch. Ek onthou. Ja, daai tipe goedjies en dan maak hy vir jou so 'n prentjie. Baie mense wil hom weg hê. Wat onkundig is, wat nou nie weet nie. Daar's 'n tydelike ja, daar is 'n tydelike manier om hom in die search bar. Dis apparently waar almal nie hou van die ding nie. Okay. Daar's daai klein blou knoppie aan die kant, jy gaan nie ontslae raak van hom nie, hy is daar. In jou search bar kan jy tydelik van nou jou taal verander na Afrikaans toe. Okay. As jy nou WhatsApp se taal verander na Afrikaans toe, of jy gaan na jou Facebook toe en jy verander dit na Afrikaans toe, dan gaan dit tydelik nou weggaan. Maar dis net 'n rukkie, sodra hulle klaar is met die rollout, met al die tale wêreldwyd, Frans, Duits en Spaans en alle ander tale, dan gaan hy terugkom. Want dit is net 'n kwessie van tyd. Hulle is ook besig om te werk aan daai tale. Leer net, soos wat jy met load shedding moes leef, moet jy met die leef. Maar load shedding maak jou lewe hel en deen maak dit maklik. Dit is dit. Ek gaan vir jou baie oulike voorbeeld gee. In die begin het niemand geweet hoe werk Eskom se push nie. Die app, die load shedding app. Niemand wou dit gebruik nie, niemand wou dit aanvaar nie. Ja. Nou het amper elke persoon daar buite klaar daai app. Praat van load shedding. Ons gaan nou darm, dink ek, tot die 29ste Mei. Ek kan dit amper waarborg. Ja, ek ook. Ek wil dit sê. Wat dink jy? 10 rand te bed. Maar die grootste vraag is, wanneer gaan load shedding terugkom? Ek dink na die 29ste. En dit is nou wat ek wou sê, moenie vergeet, die 29ste Mei stemdag, om die regte kruisie te gaan trek nie. Ek sien Devon Hofmeyer, ek wil ons 'n bietjie gaan my navorsing doen op. Sien Devon is besig met ietsie. Wat hulle ook die land travel om te sê, maar ek is nie seker, ek weet nie of jy meer weet van dit. Wat, en ek wil hom nou nie uitsonder nie, maar ek het nou so deur die dorp gery en ek het verskillende partye se gazebos gesien. Okay. So, en dis interessant, stop 'n bietjie daar en gesels met die mense. Weet, vra vir hulle die vraag wat jy wil vra. Ek stem nogal saam met jou daar. Ja. Dan gaan jy meer weet. Dan gaan jy meer weet oor. Okay, ek wil nou vinnig hierdie res praat, want ek en jy praat alweer flippend lank. Die mense gaan sê ons maak hulle moeg op 'n Vrydag. Ons gesels net. Die mense wat nie geweet het nie by die City Mall, hulle het nuwe sekuriteit daar. Ons weet nou so 2-3 weke terug was daar 'n insident wat hulle winkel binne beroof het. Maar dit gaan meer oor jy wat daar parkeer om jou motor veilig te hê en jou goedjies daar binne. Die ondergrondse parkering is gratis of vir 'n geruime tyd. So as jy nie geweet het nie, gaan parkeer daar. Wees veiliger. Slegte nuus is petrol gaan weer op. Ag. Begin van Mei. Ai. Ek dink ek het op die radio gehoor volgende 23 sent of 21 sent of ietsie. Ek wonder of ons begin moet petrol begin invoer van Botswana af nie. Nampo is ook op pad. Ons hou een van die dae weer Nampo. Ja. En ons dag gaan krag wees. Dag gaan krag wees. Voor die 29ste Mei. Maar dit gaan baie koud wees, hoor ek. Hulle sê vat bietjie jou baadjie saam. Ek dink weer hierdie winter gaan die warmste winter wees wat ons nog. Ek het gelees hulle sê dit gaan wees. Maar nou weet ek nou nie Nampo, jy weet, Dis daar nie vlaktes. Nampo is een van daai wat jy vat jou baadjie in die oggend en jou kort broek in die middag. Ja, en vanaand daar by die biertent dan trek jy weer daai baadjie aan. Want kyk, dis die lekkerste kuier. Sorry to say of jy drink of nie. Jy's gewaarborg om by Nampo 'n boer te sien. Ja. Met 'n kort boerboelbroekie en 'n camo baadjie wat flaf tot daar. Jy kan maak wat jy wil. Dit sit styf en die boer lyk mooi. So ja. Okay, en dan Flamwood Walk, het 'n oulike dingetjie. Ons weet nou almal dat Hennies kom. Maar hulle het op Flamwood Walk se shopping center Facebook page. Kan jy gaan, ek dink jy like en share ook die post en goed, gaan kyk dit uit vir Hennies sin. Jy kan 'n R1000 ook se voucher wen by hulle wat jy kan gaan eet. So ek dink 'n gesin van, want Hennies is my goedkoop, so ek dink 'n gesin van 5, 6 mense kan lekker op R1000 verniet gaan eet. So gaan kyk dit uit, doen dit. Dis moeite werd, dis 'n lekker stukkie afslag daai. Ek dink tog ons so. Dan het ons winkel in Stilfontein. Hulle het gevra, hulle sê solidariteit helpende hand. Hulle maak vroetelkombersies. 'n Vroetelkombers. Vroetelkombersie. Ek gaan eerlik vir jou sê, ek was net so dom toe ek dit lees en ek weet regtig nie nou nie. Maar gaan kyk dit uit op Facebook. Hulle soek ook afvalgoedjies. Hulle soek knope en lappe en alles. Alles. Jy kan vir jou nie kontak daar gaan kyk daar. Ons sal die prentjie bysit, dink ek. Ons sal die prentjie bysit. Dan as jy kan, gaan laai dit vir hulle af. Ek wil sien lyk 'n vroetelkombers as hy klaar is. En as iemand weet wat 'n vroetelkombers is, sê ons. Lig ons in. Ek wil dit graag weet. Ek dink die ou nie, jy gaan 10 to 1 vir ons antwoord asseblief doen vir ons. Vertel ons. Dan het ons die two-wheeler fun day by Raceway Star Raceway, hoor vir my, praat ek agterste voorop, die 28ste April. Ja, dit is in wat gebeur waar by ons ook. Dis Sondag. En dis 'n lekker family outing. Kyk, daar's soveel van hierdie laities wat met hierdie klein bikes en ek was al daar gewees dat ek hulle dopgehou het. Jy moet sien hoe daai klein mannetjies teen mekaar. Daar's 'n reguit baan ook. Dis nie net op die baan wat hulle so ry nie. Daar's 'n reguit jaagbaan ook. So net vir spoed, met ander woorde. Nee, ja, hoeveel spoed kan jy? Okay. Daar's party van daai bikes wat hulle sit so in ry, maar jy kan amper vinniger as hulle hardloop. Maar is te oulik. Vir hulle is dit vinnig. Dit is dis pret, dis familie. Ek weet ook een van my vriendinne is in deel. Braai. I love it. Ja, dit is dis. En die entry fee is maar R100 per rider. Ja. Die club member, met ander woorde, vind 'n bietjie meer hieroor uit of jy 'n club member kan raak en hoe en waar en wat. Hulle gaan vir free. Ja. So, en ek dink is 'n lekker familie ding. Soos jy sê, bring jou braaier, kuier, dit. Ek sien Tanya hulle se foto's en dit lyk flippend lekker. Saterdag by op die plot. Ja. Kan die mense kan Suzette weer kontak, het gaan R100 'n stalletjie wees. Yes, maar dit gaan nou vir die diere waarvan ek nou vroeër gepraat het, wat ons daai kaartjies kan doen. Ja. Hulle gaan 'n colour run hê. Dit is ek dink baie interessant. Jy kan jou hondjies gaan inskryf. Ons gaan ook die post vir hulle sit sodat hulle, want dit is, ons het dit gelaai op wat gebeur waarvan gesels net. Die eerste 100 inskrywings kry gratis 'n wit hemp met jou poeier, jou colour poeier wat jy gooi as jy hardloop. Ja. Maak seker jy is een van daai 100. So jy mooi, dit help nou nie jy kom met 'n swart hemp nie, nee. Ja, nee. Jy gaan nie baie kleur sien nie. Ek wil baie graag daar wees. Ek wil baie graag, hierdie naweek is weer verskriklik besig in hierdie dorp. So ek moet probeer by almal wees, want ek gaan my eie rand dalk hê. Ek hoop so. Ek gaan my eie rand dalk hê. Maar ek wil graag ook by hulle wees, maar hierdie rand gaan ek nie doen nie, ek is te lyn te vet daarvoor. Okay, so ek sal graag gaan wil ondersteun. Ek sal 'n bietjie mooi kyk vir die tye. Gaan kyk, ja. Want hoekom ek sê die dorp is te besig en waar ek oral wil wees is Bokkies, Pap en Braai. Daar gaan baie dinge by Bokkies aan, né? Nee, deesdae is hulle groot, hoor. Robbie Wessels kom ook soontoe. Ag, hou die media dop, ek gaan share en share en share. Ek dink dit gaan 'n lekker groot wees. Robbie was lank terug in ons dorp. Maar hier is ons day job. Day job vir wie? Jong, ek gaan vir jou jok, is iets van 'n old Sons of Old School. Sons of Old School. MC. Daar staan dit hemelbreed voor my. Ja. Dit is 'n klub wat al baie lank besig is, maar hulle het nog nooit 'n day job aangebied nie. So hulle is hulle eerste day job. Ek weet dit gaan groot wees. Ek het 'n paar van die manne ontmoet laas naweek by Dirk van der Westhuizen se show. Ek gaan nou net vir jou vra. Dit was great. Dirk, hy weet wat hy doen. Kom ek stel dit so. Hy is entertainer. Hy is, en hy love sy gehoor. Hy absoluut love sy gehoor, maar sy stem was bietjie seer. Ek dink Dirk, jy sing heeltemal te veel deesdae. Ja. Maar die afterparty was lekker. Ek was nou obviously weer deel van dit. Ek het dit gesien en ek het daai ene gesien van daai man wat sing. Pieter. Jo, daai ouetjie vir my verbaas. Hy het net daar uitgeval en toe hy en Dirkie ken mekaar jare. Dirkie Visagie het hom geleer om te sing. So dit was my flippin nice surprise toe hulle mekaar daar met die hand groet. Sy is 'n professionele karaoke artist. Absolutely. Ek wil sê hy hoort nie eens agter 'n karaoke stage. Hy moet eintlik dink aan 'n stage. Want ons het hom gepeper toe nou natuurlik, toe ons hoor goed sing hy. Toe gee ons vir hom op die foon woorde, opera musiek. So die mense 'n bietjie, ek dink my dogter het gedeel toe ek het geshare. Gee ons vir hom opera musiek en ons sê vir hom, en dit is tale wat vir my klink soos vloek as jy dit nie kan uitspreek nie, verstaan. Toe gee ons en daai man het dit flawless gedoen. So ek haal my hoed en oom Johan Loots van Potch. Oom. Daai man kan nog altyd sing. Daai een het 'n stem, hoor. Ek dink baie mense ken hom al. Ja, hulle dis amper asof sy stem net, dis soos ou wyn wat net beter word. Dit doen reg en hy die persoonlikheid, daai oom is die aftershow. Moet nooit net na show ry nie. Gaan aftershow toe. Partykeer is dit beter. Bly 'n rukkie. En jy kuier lekker. Kyk, ek gooi nie my naam weg nie, maar as jy vir my skaam kry, weet net ek geniet dit. Dan het ons om af te sluit, het ons nog 'n pretloop en nog markte, Freedom Day stannetjie. Ja, dis môre. Ja. Die mense adverteer gereeld by ons. Hulle lyk my hou een keer 'n maand, 'n Saterdag, hou hulle stalletjies. Daar gaan ons by Pick n Pay. Yes. Ja. En dan gaan 'n springkasteel uitdaging wees. Nou, hoe werk 'n springkasteel uitdaging? Ek wil graag self weet, want ek sien hulle sê. Nee, wat sê hulle daar? 3 spanne met 4 lede elk. Wie kan die uitdaging baas raak? Kom ondersteun Klars op landsdiens. Hulle word op landsdiens gedoen. Ek hoop julle maak 'n video of ietsie en kom deel dit op ons page. Kom deel dit op ons self. Hoe lyk 'n springkasteel? So daar het julle nou 'n paar dinge wat julle vir ons moet gaan deel. Gaan uitkyk, gaan kyk uit. Ek wil vir julle vra. Kom ons maak 'n bietjie van 'n uitdaging. Nie uitdaging nie, maar ons gee vir julle huiswerk. Ons soek video's van die plekke waar julle was, foto's en die persoon wat vir ons die oulikste AI generator gaan speel 'n bietjie met daai Meta AI. Dis 'n oulike idee. Wys vir ons die prentjies wat julle maak in Meta AI. Ja, kom deel, julle kykers, kom deel met ons. Wys ons julle was daar. Jy as organiseerder, neem van die mense wat daar is, die ondersteuners. Neem van hulle af en doen soos Rian gesê het. Kom plak dit in ons comments. Ons gee glad nie om nie. Dalk is daar weer so verrassingkies soos wat ons laasweek aangebied het vir die wat die nuus gekyk het tot na die einde van ons logo. So baie geluk aan daai 2 wenners. As ons vir julle kan vra, deel ons nuus met ander mense, dat ander mense ook weet wat aangaan in Klerksdorp en omgewing. Yes. So geluk aan daai 2 wenners, net om dit weer te herhaal. Dankie aan Donna de Vina. Baie, baie dankie aan Donna de Vina. Met 'n lekker prys weg. Ek kan hy lekker massage kry. Ja, ek dink ook dit sal nogal lekker wees. Baie geluk aan die 2 dames wat gewen het. Yes. Dit is my ma was een van die kyk, en dit is nie omdat ons het nie 'n reël van familie mag nie deelneem nie en dis 'n streng en wat nie. Wen jy? Ja, so as jy deelgeneem het, daar's 'n kans om te wen. Daar's 'n kans om te wen. So van my af, ek's klaar. Ek hoop ek gaan môre kan hardloop en ek hoop ek het tekkies vir dit. Die boude gaan ek kan dra. Kom ons gaan deel en kyk wat ons in die hande kan kry. Yes, en as jy nuus en insetsels het en vermaak, wat weet ons? Ons sit dit vir julle op. Ja, ons doen dit vir jou. So dis waarvoor ons hier is en ons hou daarvan van praat soos julle kan agterkom, ons nuus raak al hoe langer. Maar ons kry soveel meer info. Ek gaan dit beperk tot 30 minute maksimum. Ja, ons moet seker, want die TV se nuus is nie eers so lank soos ons in die nuus. So as julle nou sien, hierdie is al reeds op so 28 minute en ons moet klaar maak. Ons is nou klaar, so wees veilig soos ek elke week sê, moenie drink en bestuur nie. Gaan geniet jouself die naweek. En dan sien julle volgende Vrydag. Lekker week. Sound sync. Hey, ons is altyd by die hare goeters gewees. Ek het ook 'n bietjie hare gesien. Die lig op jou lyk asof jy pers. Yes, of jy saam met my by dieselfde salon was, hoor. Rarig. Ek het geweet jy het 'n boeking gaan doen na my nie. Dit lyk regtig net jy het blou grys gaan doen. Ek het bietjie meer waghals op my pers gewees.